Hi julle, die lewe kan soms voel soos 'n Rubik's Cube. Dit is hierdie ding wat jy moet uitfigure. Nie al die kleure en patrone bely nie. Dit kan soms deurmekaar lyk, maar om dit betekenis te gee, hang net van jou af. Net jy kan daardie blokkies draai en swaai en so betekenis bring aan 'n Rubik's Cube. En soos mens met 'n Rubik's Cube besig is, kom mens later agter dat deur 'n paar dinge reg te doen, bring 'n mens orde en struktuur aan hierdie Rubik's Cube. En so is dit met die lewe ook. Deur 'n paar dinge reg te doen, deur 'n paar skuwe reg te doen, bring 'n mens ook betekenis aan 'n mens se lewe. En is God se hart om ons te help daarmee. En daarom wil gee hy vir ons in die woord praktiese tools en maniere hoe om ons lewe in te rig. En van daai dinge vind ons in Galasiërs 5. In Galasiërs 5 kom sê die woord vir ons: rig jou lewe in deur liefde, deur vrede, deur vreugde, deur goedheid, goedhartigheid, nederigheid, selfbeheersing. Soos 'n Rubik's Cube, doen daai rotines en dan sal jy sien hoe jou lewe orde kry, struktuur kry. Dis God se hart. En daarom daar waar jy is in jou week, of jy werk, of jy by die skool is, of jy afgetree is, rig jou lewe in volgens hierdie eenvoudige rotines en jy kom agter hoe jou lewe ook al hoe meer betekenis kry. Dis God se hart. Mag jy lekker jou Rubik's Cube gaan uitfigure en God deel maak van die lewe en so betekenis kry en uitleef. Lekker week vir jou.